Welkom terug bij Keerpunt. Het is so lekker dat jullie ingeskakel is en soos jullie nou al weet, is ons weer bezig met een nieuwe reeks. Loading level 8. Level 8, graad 8 is op pad. En jij hebt een klomp besluit om te maken. Jij moet besluit, gaan jij Monas toe, gaan jy Noordheuvel toe, gaan jy Linden toe. Jij hebt een klomp besluit oor school om te maken. Jij hebt besluit om te maken oor jou vrienden. En dalk stress je, want je weet niet hoe jou vriendengroep volgende jaar gaan lyk nie. En als een klomp dinge wat een klomp besluit in jou wakker maak. En so ook in ons levens, en baie van ons het al videogames gespeeld. En hulle sê videogames, geloof het of nie, help jou om beter besluite te maak. Nou hier is nie vir jou uitweg om vir jou maat te sê, nee ek moet games speel, Karl het gesê, hierdie maak my besluitneming beter nie. Maar so in een game maak ons een klomp besluite. Jy moet kies of druk jy nou die knoppie wat jou laat spring of dak jy. Toe jy Among Us gespeel het, moes jy besluit wie denk jy is die sas. Wie is die suspect? Wie is die ene? As jy Fortnite speel, dan moet jy besluit, gaan jy nou een brug of een muur bou? Of gaan jy die ou probeer skiet? Gaan jy cover vat of hoe gaan jy maak? Jy maak elke dag constant een klomp besluite. Baie interessant, net oor wat jy eet, maak jy 226.2 besluite een dag. Net oor die kos wat jy gaan eet. As jy enig iets soos ek is, eet jy wat ook al voor en neergesit is. Jy hoef nie so te sikkel nie. Maar so is dit, een klomp besluite. Hulle sê in totaal, maak een mens 35.000 besluite dag. Dis crazy baie, en ek en jy moet een baie belangrike besluit ook dageliks maak. Ons moet dageliks besluit, gaan ons aan die Here vashou, of gaan ons nie? En dit is baie eenvoudig, en baie mense kom met hierdie story YOLO, ek weet nie of jy al oor daarvan gehoor het nie, you only live once, so gaan groot, geniet jou leven, maar ek wil vandag die concept kom breek. Hoe lekker dit klink, hoe prettig dit klink, dis nie die waarheid nie. YOLO is alleen, want ek en jy leven nie net een keer nie. Daar is een paar manier wat ek jou kan sê in jou leven. Eerstens, leven ons in sonde, tot ons weerder gebore word, dan is ons weer een nieuwe mens. Dan sterf ons saam met Jesus, toe hy gekruisig was, en ons staan niet op, saam met hom, om in die ewige lewe te spandeer. As ons aardse lewe sterf, dan gaan ons weer die ewige lewe daarna, een of saam met Here, of een sonder Here, weer eens een besluit wat ek en jy vandag al moet maak, en dis nie een ding, wat moet waag tot die naamman dood is nie, want jy weet nie, sterf jy morgen of sterf jy eers as jy 50 is, of eers jy 80 is nie, ons weet nie. So ons moet nou al begin die besluit te maak om jou nou uit te kanselleer. So in Romeine 12 vers 1 en 2 in die message vertaling is hier so'n mooi deel, ek gaan dit vir julle lees. So here's what I want you to do, God helping you. Take your everyday ordinary life, your sleeping, eating, going to work, walking around life, and place it before God as an offering. Embracing what God does for you, for the best things you can do for Him. Don't become so well adjusted to your culture that you fit into it without even thinking. Instead, fix your attention on God. Ek en jy wil so inpas. En dit is baie keer die besluit wat ons maak, vooral op die YOLO. Ons denk, hierdie is nou een ding wat my laat inpas. Hierdie is nou een ding wat goed klink. Al my pelle like dit. So ek gaan dit doen. In plek daarvan ons so by jou kultuur en jou groep mense te wil inpas, begin om jou focus na God toe te skuif. Terwyl ons nou hier praat, word hier in persoon by die kerkdienste kinders gedoop. En dit is een teken om te wys, ek gee my lewe oor vir God. Ek wil 'n konstante besluit maak om te sê, ek kies God elke dag. Nou ek en jy het baie besluite. As jy 226 besluite het net oor wat jy eet, imagine gou hoeveel van die ander besluite moet jy dag maak. Maar ek dink al die besluite gaan soveel makkeliker vir my nieuw word, as ons aan die een vasthou wat vir ons werklik kan leiding gee met ons besluite. Dit voel dalk vir jou baie vreemd om te sê, hoe gaan die Here vir my leiding gee? Ek hoor hom nie eers duidelik nie. Ek hoor hom nie soos wat jy na my stem hoor nie. Maar ek sê vir jou, as jy tyd gaan spandeer met die Here, stil gaan raak saam met hom. Gaan jy vrede op jou hart kry as die Here vir jou stuur om iets te doen. Of as hy nie vir jou stuur nie, gaan jy weet, jy moet nie hierdie doen nie. Maar as jy een besluit kan maak, en as ek jou kan aanraam een besluit te maak, is skraap jou nou en kies God. Kies om vandag
en kies om morgen, en kies om elke dag, zodat jy kan ophou met jou sonde. Hier is nie 'n videospeletjie nie. As jy hier doodgaan, kry jy nie nog 'n kans nie. As jy hier doodgaan, dan is dit wat jy hier besluit het, sy nagevolge wat hierna kom. Jolo klink lekker, video games klink lekker, maar daai goed het nie ewige waarde nie. Maar die woord het 'n ewige waarde. En as ons elke dag se doen en late, of ons slaap, of ons eet en of ons drink, tot eer van die Here is, imagine gou wat so 'n lekker ewige lewe kan ons hierna hê. En ek wil julle aanmoedig om werklik in hierdie woord tyd te spandeer, om voor die Vader te kom en hom te kom praat en anders te begin lyk as die wêreld. Anders te lyk as 'n videospeletjie waar jy nog 'n kans kry. Gebruik jou elke oomblik wat jy het en loof die Here. Ek dink as jy dit begin doen, gaan jy opwinding in jou kry, want om te besef wat 'n groot besluit dit is om te maak, wen al die ander 30.000, 35.000 besluite. So, dink jy oor en maak jou besluite baie goed. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan weet dat YOLO 'n stelling is van die wêreld, maar nie 'n stelling is van U nie. Vader, want ons lewe nie net een keer nie, ons het 'n lewe hierna. Vader, en ons loof en ons prys U vir dit, Vader, dat ons, as ons reg leef, in U teenwoordigheid kan wees vir ewigheid hierna. Here, maar ons kan selfs nou in U teenwoordigheid inkom. Here, omdat U Seun vir ons in die kruis gesterf het en die voorhangsel geskeur het, kan ons regtig 'n direkte verhouding met U hê en ons loof en ons prys U daarvoor. Here, ek bid vir elke persoon wat hierdie hoor, dat hulle besluit kan maak om U te kies. Here, dat hulle besluit kan maak om dat hulle besluit kan maak om die besluit wat hulle maak tot eer van U naam te maak. Here, of het klein of groot is, of het is oor wat skool hulle heen gaan, of het is oor vriende. Vader, dat hulle besef dat hulle een groot besluit het en is om U te kies. Want alles anders sal in plek val as ons U met alles in ons dien. Here, baie dankie vir U getrouheid. Dankie vir U goedheid en die guns in ons lewe. Dankie dat ons U so kan prys. U is groot en wonderlik. Ek bid dit in U naam alleen. Amen. Dankie dat julle ingeskakel is en dit is so lekker om saam met julle oor die Here te praat. Vrydag is ons hier met Keerpunt. Julle is so welkom. En ons smelt amper saam met stoom. So kom hier uit, dit gaan lekker wees. Ons gaan 'n Survivor aand hou. Hoopelik sien ek jou die 15 Oktober. Dan, lekker dag. Bye.